Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons leer by Salomo, die wysste man wat daar nog ooit was, oor die wysheid vir die lewe. So kom ons gaan kyk wat sê vandag se skrif vir ons. Spreuke 20:18 sê: "Planne slaag wat op goeie raad gebaseer is. Kry eers raad voor jy oorlog maak." Hierdie is die uitdaging, nê, vir my en jou van hoeveel raad moet ek inkry voordat ek begin beweeg? En begin ek net beweeg en kry later raadgevers. Spreuke sê vir ons nee. Voordat jy net wegtrek en hardloop en dinge doen, vra net bietjie meer advies. Luister beter, kry jou ore op die grond en maak seker jy's besig met die regte goed. Soveel van ons mense, en kan ek maar sê van ons jong mense, soek nie altyd die advies van ouer mense nie. Ja, okay, daar's ook ouer mense wat bietjie hardkoppig is en dan niemand wil luister oor nuwe tegnologie en nuwe goed nie. Jonk of oud, kom ons wees meer oop vir raad. Kom ons wees oop vir raadgewers in ons lewe. Ek kan sê as 'n voorreg by die kerk om iets soos ouderlinge om my te hê. Net elke plan, elke ding wat ons doen, bounce ons af by mense wat lief is vir jou, wat belangstel in jou, wat die beste vir jou wil hê en hulle help. So daai geskenk in jou lewe van raadgewers. Kom ons bid daarvoor. En as jy dalk al vir ouer mense is, wat van jy word 'n raadgewer met advies en wysheid vir jong mense wat op soek is na raad. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, baie dankie. Vir al die wysheid wat U met ons deel en soveel ondervinding van ouer mense wat dit met ons deel. Here, mag ons in ons hart net altyd sê, vra net bietjie raad. Wees net bietjie oop vir ander alternatiewe, ander oplossings, ander planne. Dankie daarvoor, Here. Maak ons teachable, Here, dat ons sal luister vir mekaar en regtig sal leer by mekaar. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.